Jesus sê, julle moet mekaar lief hê. As ek laat julle lief het, so baie, moet julle mekaar ook lief hê. As julle mekaar lief het, sal almal weet dat julle my disippels is. Amen. Goeiedag, ek is Paul Barnard. Welkom by Helderberg Gemeente se digitale diens. Ons is besig met ons reeks oor 2 Timoteus. 'n reeks waar Paulus skryf aan jong Timoteus en waar hy vir hom vertel hoe dankbaar hy is oor sy lewe, en dan gee hy vir hom vir die res van sy bediening 'n klomp riglyne. Ons gaan vandag lees uit 2 Timoteus 2 vers 14 tot 26, maar kom ons word stil voor die Here. Here ons God, dankie dat U die God is wat vir ons die voorreg gee om te kan lewe. Here, as U ons roep, roep U ons om met passie te leef, onsself uit te leef waar ons is. Here, maar terwyl ons dit doen, om naby aan U te leef, sodat ons U evangelie, U liefde aan ander mense rondom ons kan verkondig. Here, help ons om vandag ook nader aan U te kom, deur U woord. Ons wil U loof en ons wil U prys. Amen. Die tema van vandag is waarheid en sagmoedigheid. En as ons praat oor waarheid en sagmoedigheid, dan is dit 'n tema wat baie voorkom in 2 Timoteus. Paulus is die mentor van Timoteus, en hy het self in Efese vir 'n lang tyd gewerk. Nou sit Paulus in die tronk, en hy besef dis aan die einde van sy bediening. En dan is hy dankbaar oor wat God alles doen. En hy is dankbaar oor wat God doen in Timoteus se lewe. Ons is nou in ons dankbaarheidsmaand waar ons as gemeente stil word en terugkyk na die Here en sê, Here, dankie vir dit wat U vir ons doen. Hierdie was 'n jaar gewees van absolute vreugdes en hoogtepunte in Helderberg gemeente. Maar ook 'n jaar wat ons bewus is daarvan dat ons vir die Here dankie sê vir die pad wat hy met ons stap. As ons in 2 Timoteus lees en ons dink in hierdie dankbaarheidsmaand, dan kyk Paulus ook terug en hy sê hy is dankbaar vir wat in Timoteus se lewe gebeur en die manier hoe Timoteus in moeilike omstandighede bly staan vir wat reg is. Hy het in vers 13 gesê, as ons ontrou is, God bly getrou. Hy kan homself nie verloon nie. Paulus praat met Timoteus en dan sê hy, maar jy moet besef, hierdie God is nie afhanklik van wie jy is nie. Hierdie God is nie 'n God wat homself kan verloon nie. Sy karakter is dat hy die God van genade, die God van liefde, die God van vergifnis is. So selfs wanneer ons ontrou is, bly God die ene wat getrou is aan homself. En as hy vir Timoteus skryf, dan sal omdat dat in hierdie gemeente soveel binnengevegte is. Dit gaan nie hier vir die mense daaroor dat dit belangrik is dat mense die Here ken nie. Dit gaan vir hulle daaroor dat dit belangrik is dat mense die Here ken soos hulle die Here ken. Op die manier wat hulle die Here ken, dat die mense sal glo soos hulle glo. En dan kom 'n klomp verskewe teologie ook uit. En Paulus moedig vir Timoteus aan om by die eenvoud van die evangelie te bly, by die waarheid. Hy sê in vers 14, hou aan om die gelowiges aan hierdie dinge te herinner en vermaan hulle ernstig voor God, om op te hou stry oor woorde. Dit het geen nut nie, en is net skadelik vir die hoorders. Lê jou daarop toe om jou tot die beskikking van God te stel, as 'n arbeider wat die goedkeuring van God wegdra, 'n arbeider wat hom vir sy werk nie hoef te skaam nie, wat die woord van die waarheid suiwer verkondig. En as hy begin en sê vir Timoteus, jy moet besef dat jy hulle heelpad moet herinner en vermaan. Jy moet vir hulle herinner aan wat God vir jou kom doen, en jy moet hulle kom herinner aan die eenvoud van die evangelie. Die vermaan is dat jy hulle oproep daarna om te leef soos God hulle gevra het om te leef, dat hulle sal besig wees met die regte goed. En nou kan ons onmiddellik hierdie herinner en vermaan vat, en ons kan probeer sê, ja nee, hier moet hulle herinner en vermaan word, dat hulle nie sonde moet doen nie, dat hulle moet reg wees, maar ons moet dit lees met die vorige aantal verse, wat hy sê, jy moet hulle vermaan, dat hulle nie moet besig wees met die stry oor woorde, oor die manier hoe hulle dink nie. Hulle moet besig wees met die liefde van Christus, want die Christus wat kom sê, sy hart is sodat elke persoon kan glo. Daar's mense wat verlore gaan, bly by die basics, leef op so 'n manier dat mense se lewens verander sal kan word. As Paulus hier met hulle praat, dan kom sê hy vir hulle, hierdie woord moet jy reguit sny. Vers 15, wanneer hy praat en hy sê, arbeider wat hom vir sy werk nie hoef te skaam nie, wat die woord van die waarheid suiwer verkondig. Die Grieks hierso is orno fotomota. Dit beteken om 'n reguit lyn te sny.
Dis nie 'n kronkelpad wat jy loop nie, jy moet hierdie pad reguit loop. Jy moet besig wees met die belangrike goeders. Jy moet nie afdraai paadjies vat nie. En soveel keer in die geloof vat ons hierdie afdraai paadjies van ons verskillende idees oor teologie en oulike goedjies wat ons uitdink en oulike goedjies waarmee ons besig hou, terwyl die reguit pad van die evangelie ons heeltemal mis, daar waar mense verlore gaan, daar waar mense stikkend te seer is en smag na Christus, en ons die wonderlike voorreg het om vir hulle te sê, die Here God het jou lief, hy het vir jou kom sterf aan die kruis, hy het jou gekies. Hy sê maar dan raak ons so behep met onsself, ons eie egootjies. En dan kronkel ons al heen en weer en ons kom nie uit by dit wat belangrik is nie. Hy sê maar, die onheilige en sinlose praatjies moet jy vermy, want die wat dit versprei sal tog verder in goddeloosheid verval. En hulle woorde sal voortvreet soos kanker. Onder hulle is daar Hymenaeus en Philetus, wat van die waarheid afgedwaal het, deur te sê dat die opstanding al reeds plaasgevind het. Daarmee vernietig hulle baie vernietig hulle geloof van baie. Hy sê pas op vir hierdie dinge waarmee mense hulle besig hou. Hier is ouens wat begin praat het en nou het hulle lekker diep teologies geraak daaroor dat toe die tempel se kleed geskeur het, is daar grafte oopgegaan, so mense het opgestaan, so hulle sê ja, maar dit beteken die dooies het al opgestaan. En nou is die hele gemeente in verwarring oor wat gebeur. Dit is alles goed waaroor hulle spekuleer, geen duidelikheid het, en die goed waaroor hulle duidelikheid het, 'n God wat sê, vertel vir 'n wêreld verlore gaan dat ek vir hulle lief is. Dit doen hulle nie. En in die kerk is dit een van die groot dinge wat die grootste gevaar is. Ons het 'n groot teologie, en dan is die vraag, waarvan wil jy vir mense vertel? Wil jy mense vertel van hierdie oulike goed wat jy uitdink, hierdie dieper betekenisse wat jy in dinge inleer, die goed wat in die samelewing gebeur wat reg of verkeerd is? Of wil jy mense vertel van 'n Christus wat gekom het en vir hulle gesterf het? Wat maak jou opgewonde? Is dit nie baie keer dat wanneer ons as gelowiges leef, ons ophou opgewonde raak oor die feit dat Christus vir my aan die kruis gesterf het nie, en dat ek meer opgewonde raak oor wat mense eet of wat mense drink, meer opgewonde raak oor hoe mense leef, dat dit die groot ding is waarmee ek mee besig hou. Die gevaar is dat die een gaan dat dit is ter wille van jouself. Dat ek oor hierdie goeters teologiseer en opgewonde is, want dit gaan oor myself en dit gaan oor my eie ego. En ek wil hê eintlik moet almal dink soos ek dink. Maar as my teologie daaroor gaan oor wat ter wille van God is, dan gaan dit oor opoffering. Dan gaan dit nie so daaroor dat almal soos ek moet wees nie. Dan gaan dit daaroor dat ek in 'n wêreld waar ander mense anderste is, anderste dink, anderste optree, dat ek daar juis lewe en na hulle toelewe en vir hulle vertel van hierdie God van liefde en genade. Laat ek nie vasgevang word in hierdie sideshows van al hulle ideologieë en praatjies en idees nie. Dat ek by die basics kan bly. Dat elke slag wanneer iemand wil stry oor die sinnelose goed, dat ek terugkom by die waarheid van 'n God wat in die kruis gesterf het, die dood gebreek het en opgestaan het. As ons as kerk minder stry oor die sinnelose goed, minder ons besig hou met al hierdie sideshows, en ons is die kerk wat met 'n passie vertel van die Jesus Christus wat verlore is gered, dan gaan ons 'n verskil maak. Paulus sê daar waar hy in die tronk sit, maak sy lewe vir hom sin. Met dankbaarheid kyk hy terug, selfs al sit hy in die tronk. Want hy kon 'n lewe as 'n fariseer gehad het, waar sy teologie groot kon gewees het, waar hy baie eer kon gehad het, waar hy sy lewe kon gewy het aan iets wat nie saak maak nie, want mense van die pad af sou wees. Maar sy lewe maak saak, hy's dankbaar, al is hy in moeilike omstandighede, want die dankbaarheid van sy lewe is dat hy die evangelie kon verkondig het en dat mense in die teenwoordigheid van God kan ingaan. Waarvoor is jy dankbaar? Is jy dankbaar vir die goeie goed wat God oor jou pad bring? Is jy dankbaar vir jou huis, vir jou kar, vir jou finansies? Is jy dankbaar vir jou gesondheid? Is jy dankbaar vir mense wat vir jou lief is om jou? Het jy die dankbaarheid dat Christus jou lewe die moeite werd maak, dat jy in die koninkryk van God 'n verskil kan maak? In hierdie dankbaarheidsmaand is deel van ons dankbaarheid nie dat dit goed gaan met die gemeente nie. Is deel van ons dankbaarheid nie dat ons gemeente groei of dat ons selfs finansiëel sê, "Sjoe, ons beleef dat die Here op hierdie stadium vir ons sorg. Ons kan al die basics doen nie." Nee, ons dankbaarheid is die Here sit ons as gemeente hier in 'n gemeenskap sodat mense tot bekering kan kom, sodat stikkende en seer mense heel kan word. Die een gaan oor opoffering en die ander gaan oor ego. En jou dankbaarheid moet jy besluit, waar lê dit? Lê dit by ego?
Of lê dit by die feit van wat God vir jou gedoen het, dat hy opgeoffer het en dat jy die voorreg het om op te offer terwille van ander? Vers 19 sê, nogtans, die hegte fundament wat God gelê het, staan vas met die woorde daarop gegraveer. Die Here ken die wat aan hom behoort. Paulus wat vir Timoteus kom sê, hier hoef jy nie bekommerd te wees oor wat jy doen, hoe reg of verkeerd dit is nie. Die Here is vir jou lief. Die Here het jou meer lief as jou teologie. En elkeen wat sê dat hy aan die Here behoort, moet wegbreek van die ongeregtigheid. Paulus kom sê vir Timoteus, so kom weg van hierdie ongeregtigheid, en die ongeregtigheid wat hy hieroor praat, is mense wat stry oor allerhande sideshows argumente. Mense wat so vasgevang word in hulle teologie, dat hulle op die uitvindag mense se moed breek. Mense wegvat van God af. Want hulle is nie besig met die passie van God waarvoor God ons roep nie, hulle is besig met hulle eie idees. Vers 20 sê, in 'n groot huis is daar nie alleen voorwerpe van goud en silwer nie, maar ook van hout en klei. Sommige is vir besondere gebruik en ander is vir alledaagse. As iemand hom van die kwaad gereinig het, sal hy 'n voorwerp van besondere gebruik wees. Dan sal hy vir die eienaar afgesonder en bruikbaar wees, voorberei vir enige goeie diens. En hier sê Paulus eintlik 'n amazing ding wanneer hy praat oor hierdie valse leraars. Hy sê in dieselfde huis is daar besondere voorwerpe en daar's alledaagse voorwerpe. Hy sê hoe meer jy fokus op wat God doen, word jy 'n besondere voorwerp wat God kan gebruik terwille van hom. Maar selfs ook die wat sonde doen is alledaagse voorwerpe. En God gaan nog steeds hulle ook gebruik. Hierdie wonderlike voorreg dat God jou vir meer wil gebruik, dat God wil jy met hierdie koninkryk vir hom te help laat kom, dat sy vreugde en sy liefde deur jou vloei na ander mense. As jy dit nie doen nie, as jy besig is met sideshows en allerhande oulike teologie en woorde, gooi God jou nie weg nie. Hy sal nog steeds in en deur jou werk. Die genade van 'n God wat sê, al is jy daar mense wat vir besondere take is daar ook mense wat vir die alledaagse is. Vers 22 sê, vermy die begeertes wat 'n jong mens in gevaar bring, en streef na die opregtheid, geloof, liefde en vrede, saam met almal wat uit 'n rein hart vir die Here aanroep. Moet jou nie met dwaase en sinlose strydvrae inlaat nie, want jy weet tog dat dit risies veroorsaak. 'n Dienaar van die Here moenie risies maak nie, inteendeel, hy moet vriendelik wees teenoor almal, bekwaam om ander te leer en iemand wat onreg kan dra. Hierdie ongelooflike gedagte dat ons nie in hierdie risies betrokke raak nie. As iemand kom en hulle probeer jou in hierdie risies intrek, moet jy vra, hoekom? Wat gaan ek baat deur 'n argument te wen? Wat gaan ek baat om hierdie ou te oortuig om te dink soos ek dink, terwyl daar mense is wat verlore gaan? Ek wil my energie en my tyd en my menswees ingooi daar waar ek 'n verskil kan maak, in die verskil in die koninkryk van God soos God dit vra. En daarom sê hy streef na opregtheid, geloof, liefde en vrede. Vrede soek dit juist daarna om te sê, kom ons gryp die goed aan waar ons saamstem. Kom ons gryp die goed aan daar waar ons common ground het. Want daar waar ons die liefde van God kan uitleef, daar waar ek eerlik God kan lief wees met alles wat ek het, en dat ek geloof het, dat ek besig is met dit wat God my roep om te doen. En dan is die wonderlike plek waar ek net besig is om te leef sonder om betrokke te raak in al hierdie sideshows. Hy sê, 'n dienaar van die Here moenie risie maak nie. Inteendeel, hy moet vriendelik wees teenoor almal, bekwaam om ander te leer en iemand wat onreg kan verdra. Wanneer hierdie mense wat so met die sideshows besig is, jou afbreek, jou sleg sê omdat jy nie deel raak daarvan nie, dan sê hy, iemand wat 'n dienaar van die Here is, word nie vasgevang wanneer hulle ego in twyfel gedryf word. Hulle sê, maar my Christus is gekruisig, want hy het gekom vir mense wat verlore gaan. Ek het nie nodig om myself te verdedig of te verduidelik of in al hierdie gevegte betrokke te raak nie. Ek is hier om myself te offer, om die onreg te kan dra en 'n verskil te kan maak in 'n lewe wat dit nodig het. Vers 25 sê, met vriendelikheid moet hy sy teenstanders teregwys. Dit kan wees dat God hulle bekeer en hulle tot kennis van die waarheid bring. Dan sal hulle weer tot nugtere insig kom en vry raak uit die vangstrik van die duiwel waarmee hulle gevange gehou het om sy wil te gehoorsaam. En onthou, hy praat hier van medegelowiges wat sy teenstanders is. Hy praat hier van medegelowiges wat vasgevang is op 'n manier in hierdie stryk van die duiwel. Beteken dit hulle is nie meer gered nie, hulle is gered. Die hartseer is,
Hulle mis uit op die genade en die vreugde van God in hulle lewens hier en nou. Hy sê, ek moet met vriendelikheid, die Griekse woord daar is praotes. En hierdie praotes is eintlik 'n beter vertaling om te sê, dis sagmoedig. Hierdie sagmoedig kom daarvan af, dat in die Grieks, as hulle gekyk het na 'n wilde perd wat met hierdie trots, met hierdie passie, hardloop op in die veld, dan sê hulle, "Sjoe, kyk sy trots." En dan word die perd gevang en hy word ingebreek, maar hy word nie gebreek nie. Hy word ingebreek, hy het nog steeds hierdie trots, hierdie pragt, hierdie passie. Maar sy ruiter wat op hom sit, beheer hom, en hy gaan waar hierdie ruiter hom stuur. Hy sê, met hierdie sagmoedigheid moet ons mense teregwys, met hierdie passie daarvan, dat ek nog steeds met passie leef, met al my energie leef, met al my oortuigings leef, maar dit gaan nie meer oor my nie, dit gaan oor my ruiter. En daarom beteken dit, ek lewe met hierdie sagtheid teenoor mense. Ek doen dit in vriendelikheid en sagmoedigheid waarmee ek hulle teregwys. As ons praat oor hierdie praaters, hierdie om soos hierdie perd te wees wat met trots ons meester dien, dan lê ons trots daar nie dat ons reg is nie, maar dat ons meester gesterf het aan die kruis, die dood oorwin het en opgestaan het en die genade vir elke mens gebring het. Dan lê ons vreugde daarin dat ons vir 'n wêreld kan sê, hierdie God is vir jou lief. Hierdie herinner ons daaraan dat waarheid sonder liefde brutaal is. Waarheid sonder liefde is brutaal. Maar liefde sonder waarheid is fataal. En daarom om hierdie pad te kan loop waar ek reg sny, waar ek hou by die basics, waar ek nie my besig hou met die sideshows nie, maar dit so doen met liefde, dat God die ene is wat mense sien. Dit herinner ons aan Galasiërs 6 wat sê, my liewe broers, julle wat julle deur die genade van God laat lei, as jy iemand sien wat sonde doen, moet jy in nederigheid na hulle toe gaan met hulle daaroor praat om daarvan af te sien. Pas op, jy kan in dieselfde gat trap. Dra mekaar se laste. Hierdie gaan daaroor dat ek nie met veroordeling gaan nie, maar dat ek met nederigheid gaan en dat ek daar kom sit en sê, ek self sukkel met goed. Kom ons dra mekaar se laste. Mekaar se laste, nie jou laste nie, mekaar se laste. Sodat ons nader aan die Here kan kom. Hy sê, want die oomblik wanneer ons mekaar so in liefde toevou, dat nie gaan oor wie reg is nie, maar dit gaan oor dat Christus in die kruis gesterf en die dood gebreek en opgestaan het. Hy sê, dan kom ons wat so binne ons teologie betrokke raak by allerhande weergoeders, weer tot nugtere insig. Dan kom ons weer op 'n plek waar God ons kom toevou, sy liefde vir ons 'n werklikheid word. En dan maak ons die verskil wat God ons geroep het om te wees. Dan word ons bruikbare items in sy huis. Items wat mense help om God raak te sien. Paulus kom sê vir Timoteus, fokus op die kern van die evangelie. Fokus op die genade en die liefde. As jy in enige gesprek betrokke is, veral as dit kom by godsdiens, is die vraag, is hierdie gesprek opbouend? Lei dit tot liefde, lei dit tot waarheid, lei dit tot geloof, lei dit na 'n plek toe waar mense ingetrek word in die teenwoordigheid van 'n God van liefde wat sê, ek het jou so lief, ek het vir jou in die kruis kom sterf. Of lei dit na 'n plek toe waar dit 'n gesprek is waar mense argumente wen, mense seer kry en wegstap van God af. Paulus kom sê vir Timoteus, lewe met dankbaarheid. In die lewe met dankbaarheid gaan dit nooit oor jouself nie. Dit gaan oor 'n God wat almagtig is. En daarom moet jy bereid wees om in sagmoedigheid te bly by die basics. Nie in nuttelose gesprekke en argumente betrokke te raak, maar die evangelie te verkondig, so rein en reguit met soveel liefde as moontlik. Hierdie genade is vir my en vir jou bedoel. Kom ons bid saam. Here ons God, dankie dat U die God is wat ons vashou, dat ons lief is. Here, dankie dat as U ons roep, dan roep U ons om in die eenvoud van die evangelie 'n verskil te maak in hierdie wêreld. Om die liefde te verkondig van 'n God wat aarde toe gekom het, vir ons sondes aan die kruis vasgespijker is, die dood gebreek het en opgestaan het. Om 'n God te verkondig wat met liefde ons kom toevou, ons kom vryspreek. Here, en as ons baie keer in al die sideshows betrokke raak en so betrokke raak in geestelike dinge dat ons nie meer die evangelie met liefde verkondig aan mense nie, kom help ons dat ons sal terugkom by die waarheid. Here, help ons dat waar ons gaan, ons geken sal word as mense van liefde, van omgee. Mense wat mense innooi in die teenwoordigheid van die lewende God, waar hulle genade en vergifnis ontvang. Here, help ons dat ons met passie en met
energie en met liefde sal leef, sodat ons sal wees soos daardie wilde perd wat getem is deur sy meester en wat met hierdie trots en passie doen wat die meester van hom vra. Dat dit nie gaan oor ons nie, maar oor U. Ons wil U loof en ons wil U prys. Amen. Geloof wat van God afkom, breek jou nie. Dit tem jou. Geloof wat van God afgaan, maak nie dat jou energie en jou passie weg is nie. Dit maak juist dat jy met energie en passie leef in liefde. Kom ons dank die Here, ook met ons dankoffers. Ek wil jou ook uitnooi om hierdie maand te dink aan die dankbaarheid in jou eie lewe dat God jou kom red het. En dat God jou die geleentheid gee om 'n rol te speel in die redding van ander. Ons het nou ook tyd om die Here te loof met ons dankoffer. Ontvang dan nou ook die seën van die Here. Mag die genade van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees by jou wees. Mag jy elke dag so met dankbaarheid leef. Mag jy jou besig hou met die eenvoud van die evangelie. En mag jy God se liefde oral leef. Amen.